Ek kry gereeld praas by my familie oor ek so baie diere het. Ek het op die oomblik 4 klein katjies in my huis. En dan gereeld as ek nou met my bene so sit en ek maak my rok so, dan lê my hele skoot vol katjies. Hulle purr hier op my, die sagtheid, hulle slaap en daar's iets van die jaar se stres wat so afsuiver in hulle in. Dan voel ek soos 'n multimiljonair. Die klein katjies hier in die huis is baie keer die katalysator om jou in die nou in te bring. Dit help nie om terug te dink na wat het als my onskuld vrinne weer nie, want jy kan niks daarmee doen nie. Dit het my by 'n plek gebring waar ek besef het my pyn en my hartseer, my woede en my haat was daai sandkorreltjie. Wat bly karring het, bly karring het. Want 'n parel word nie gebore terwyl hy in die spa lê nie. Die parel kom van hy korreltjie af. Dit het jou gevorm en geslyp in die mens wat jy nou is. Dit was die doel van dit, om jou te vorm en te skaaf en te skuur, dat jy kan terugkyk en dankie sê vir daai verskriklike ding wat gebeur het, want hy het gekom met 'n geskenk en die geskenk is net in die nou. Wat ek nou doen om my lig te laat skyn. Toe ek nou 20 jaar gelede hier op Teefontein aankom, ek was so verbaas om uit te vind hoe koud my hart geword het. Hy was hard en koud, want my staal jouself teen die seer kry. En hierdie diep, donker duisternis, my hart het so duister gevoel. En so swaar gevoel. Nou sit ek so by oom Johannes kop onderste bo, so ingedonke. Steek oom Johannes die dag 'n kers voor my op. En hy sê vir my, elke oggend as juffrou opstaan, steek juffrou se kers aan. En sit ek kyk net vir die kers. Moenie dink nie, kyk net vir die kers. Want so gaan jy jou lig onthou. Een voet voor die ander. Dag vir dag. Week vir week. Maand vir maand. Sit ek gesit in my lig gesoek. Nou kyk ek vir die kers, maar ek sien niks. My hart is te donker en ek is te kwaad en my hart is so koud en ek dink, nou wanneer kom hierdie blerrie lig? Hoeveel maande moet ek nou nog kyk vir die blerrie lig? En stil, stadig. Deur daai swart het ek partykeer so deur die nevels my verbeel ek sien my lig. Hier teen die punt van die kers is hy donker. Bo aan die punt raak hy ook half oker. Maar in die middel is daar 'n stukkie suiwer goud. Mens kan nie sommer binne 'n week ophou op hierdie reis na jou lig toe nie. Die beste is om
te maak, soos moeder natuur jou ontvang, elke keer as jy inna gaan. En as jy oop is, dan staan hierdie lig van jou soos 'n fakkel. En die lig is nie vir jouself nie. Die lig is om waar jy loop, dat mense sien. Yes, kyk wat so mooi lig het daar. Wonder waar kom daai een se lig vandaan? Daai mens wat sy hart nou al 27 jaar donker is, as hy jou sien en hy sien jou lig, dan dink hy, dalk is my lig ook dood. As 'n mens nou wonder, waarvoor is ek nou op hierdie aarde? Eerste steek jy jou kers aan. En van jou kers af, gaan jy na moeder natuur. Alles in moeder natuur het 'n rede. Alles in moeder natuur is vas aan mekaar, daar's 'n ketting. En ek is die los van die vlakte, en ek is die vlakte. Ek is die berg, ek is die boom, ek is die klip. Soos ek weet hoe ek skakel, dan kan ek gaan en sê, right, ek neem nou my lidmaatskap uit. En daar in moeder natuur, kan jy gaan kyk waar skakel jy. As ek hier wakker word en my eerste woord wat ek uiter na ek my kers opgesteek het is dankie vir my lewe. Vir my lewe wat kan diensbaar wees. Dis nie my eie lewe. Want ons rede hoekom ons gebore word in die wêreld in is om van diens te wees. Gaan nooit oor jouself nie. Wat is hy pragtige gedig? Ek dink is 'n Kipling. This petty little thing called me. As jy besef, jy het die geskenk van lewe gekry, want jy het dit verniet gekry, om iets te gaan beteken, om iets te gaan doen, want net jy het daai spesifieke stukkies gereedskap, daai kreatiwiteit, daai stukkie hart en net jy kan dit doen. Gebruik jou gereedskap om diensbaar te wees, om iets beter te maak. En as jy nou daarna kyk en jy kyk na jou lewe, dan kan jy sê, dankie vir my lewe. Thanks to all of you who helped make this film possible. All of our films are totally crowdfunded. So if you'd like to continue to support us on our journey, check out our Green Renaissance page on Patreon.